Familiekerk, Bottelarij in Brackenfell. Mag jy iets hier van Jesus ervaar, wat jou lewe sal verander. Baie welkom. Van die heelal, oorwinnaar oor die dood, almagtige God, almagtige God. U is die een wat vir ewig vir ons sorg. U is heilig, naam bo elke naam. Die kerk besing die grootheid. Vol vertrouwen sal ek volg. Almagtige God, almagtige God. In die arms voel ek veilig, hier by U is ek verlos. En U is heilig, naam bo elke naam. Die kerk besing die grootheid, die wêreld sal nie verstaan. U hou ons veilig, wanneer donkerte oor ons daal. Die dood kan ons nie wen nie, sy angel is uitgehaal. Ons aanbid U, vir ewig sal ons sing. Ons jubel en ons juig hardop, die koning het oorwin. Ons aanbid U, vir ewig sal ons sing. Ons jubel en ons juig hardop, die koning het oorwin. Ons aanbid U, ons aanbid U. Die wêreld sal nie verstaan. U hou ons veilig, wanneer donkerte oor ons daal. Die dood kan ons nie wen nie, sy angel is uitgehaal. Die dood kan ons nie wen nie, sy angel is uitgehaal. Die dood kan ons nie wen nie, sy angel is uitgehaal. Goeiedag, baie welkom by Familiekerk se aanlyn diens. Vandag wil ek met jou gesels oor vertrou God in die proses. Wat 'n proses vra jy daar?
Ek wil vir jou verduidelik, weet jy, net nou die dag nog, was ek in 'n plek in my lewe waar ek gedink het, dis nog 10 jaar voor ek sou aftree as onderwyseres. Daar is nog baie tyd. En toe ek my kom kry, is ek klaar afgetree, en nou is ek hier in 'n ander tussenin fase van my lewe, wat ek wonder, wel, een of ander tyd moet ek seker by 'n aftreeoortstadium kom. Wanneer gaan dit wees, en waar gaan dit wees, en hoe gaan dit wees? Miskien is jy vandag by 'n plek wat jy jou werk verloor het. Miskien is jy sopas deur 'n egskeiding. Miskien is daar geweldige siekte en iemand is dood, jou geliefde is dood en nou moet jy die pad alleen aanstap na 'n volgende fase in jou lewe. En dis in hierdie prosestyd, hierdie middeltyd wat ons bevind, wat ek en jy so dikwels moedeloos raak. En ons voel, Here, ek bid en ek vra en ek smeek U vir 'n antwoord, maar ek kom nie vir my deur nie. Here, dit voel vir my hier is nie die eenvoudige ding wat moet gebeur, maar ek gee nie vir my die antwoorde nie. En so maklik raak ek en jy moedeloos, nie. So maklik gebeur dit dat ons soms kwaad word vir God. En soms selfs by 'n plek kom wat ons dink, maar Here, wat het ek verkeerd gedoen? Straf iemand. Ag, ek wil vir jou keer voordat jy by daai plek vashaak om te onthou. Vertrou God in die proses. Kom ons sluit die oë en dan vra ons net vir 'n oomblik vir God om sy woord in ons oop te openbaar en oop te breek vandag. Sal jy gou saam met my bid? Here Jesus, ek kom bid tot U vandag, om U woord aan ons oop te maak, dat ons dit sal verstaan, hoe U ons wil bemoedig, maar hoe U ook vir ons wil raad gee, en hoe U vir ons wil kom wys, dat ons U kan vertrou in die proses. Dankie daarvoor, o Heer. Amen. Nou ja, vriende, by Familiekerk en Vredelus is ons in hierdie maand besig om met jou te gesels oor persone wat met God die pad gestap het. Want hoekom nou anders nie? Hoekom nie? Want in die Bybelse tyd het daar die mense met dieselfde goed oorgekom en moes deurwerk as ek en jy. En daar's regtig waar niks niets onder die son. Daarom kan ons gerus gaan kyk na hulle lewens en hoe hulle dinge hanteer het en hoe God vir hulle deurgekom het en wat hulle daarin geleer het. En vandag wil ek met jou 'n bietjie gesels oor Jakob. Jy onthou vir Jakob, kom ek gee gou vir jou so 'n agtergrond bietjie oor hom. Hy was een van die tweeling. Sy ouers was Isak en Rebekka. En Esau, die tweelingboetie, is eerste gebore. En Jakob, toe hy gebore word, het hy sy hand aan Esau se hakskeen vasgehou. Sy naam is Jakob. Jakob beteken bedrieër. Is eintlik my hartseer as ek daaraan dink, en 'n seentjie wat groot geword het met so 'n naam. Maar as ons kyk na sy lewe, dan het hy so waar om elke hoek en draai iemand probeer bedrieg. Dit is eintlik so hartseer as 'n mens dit raak sien. Maar hierdie twee broers was soos chalk and cheese, nee. Esau was die manlike een, die harrige een, die veldwagter, hy het met die diere gewerk. Jakob was die een in die huis was, saam met sy ma, kos gemaak, heerlike kos gemaak. Amper sou jy sê 'n mama's boy, niks nie harig gewees, duidelik nie. En dan sien ons in sy lewe hoe ek sien hierdie ouetjie wat eintlik wou gewees het waar sy broer is. Hy wou eintlik die oudste gewees het. En op 'n dag wat Esau inkom van die veld af, doodhonger, en hy ruik hierdie lekker lensiesop wat Jakob maak, en Jakob sê vir hom, ek sal dit vir jou gee, maar dan wil ek jou eersgeboorte reg gee. En nog later, voel tog Isak was al oud, hy kon nie mooi sien nie, en toe vermom Jakob homself soos sy broer Esau, trek Esau sy klere aan, 'n velletjie van 'n dier oor sy hande, dat sy pa moet dink, hy's Esau wat harig is, en daar seën Isak vir Jakob, die seën wat eintlik Esau toegekom het. Nou ja, toe Esau van die veld af terugkom, was hy woedend, toe hy dit beleef, en hy wou so kwaad, hy wou vir Jakob doodmaak, en Jakob moes vlug vir sy lewe. En in die vlugtrank beland hy in die woestyn, daar by Laban, en Laban het hierdie pragtige dogter, Rachel, op wie hy verlief raak, en Laban wil amper sê, gee vir Jakob 'n bietjie van sy eie medisyne terug, en hy sê, jy moet 7 jaar werk, voor jy haar kan kry. En toe hy die aand dink, hy trou met Rachel, die volgende oggend ontdek hy, maar dis Lea. Wat was hy vir Laban? Maar hy moes nog langer werk om vir Rachel te kon kry. En ons lees in die Bybel, sommer tussen hakies, Rachel is een wie hy die liefste was. Hy het ook vir sy 2 jongste seuns, Josef en Benjamin, gehad, onthou jy. Maar ten spyte van die gestry wat hy en Laban gehad het oor dogters, het hulle ook oor vee beklei. Sjoe, dit was in sy lewe is net aan mekaar hierdie geroei en gestoei en bekleiery, nê.
En op 'n dag kom God by Jakob en hy sê vir hom, jy moet teruggaan na jou geboortedorp. Gaan terug na jou geboorteplek. En ja, nou ja, hier wil ek nou vir jou vat om verder saam met my die Bybel te lees, maar Jakob is hierdie ou wat as ek na hom kyk, dan sien ek iemand wat nooit seker was oor sy eie identiteit nie. Hy wou altyd die boetie wees. Hy dalk miskien gesmag na sy pa se goedkeuring, want hy wou sy pa se seun so graag hê, nie waar nie? Nou gaan ons die gedeelte verder lees in Genesis 32 vanaf vers 23. Onthou nou, Jakob is toe al hier 97 jaar oud. Hy en sy broer het mekaar al nog 23 jaar laas gesien. En nou gaan ons hierdie gedeelte verder lees. In vers 23. Nou voor ek hier begin lees, onthou nou Jakob het met sy vrouens en sy kinders en almal weggetrek, ook nog 'n laaste skelmstreek. Hy wou nie eers vir Laban sê nie. Gelukkig het Laban dit toe ontdek, was natuurlik kwaad, daar's toe eers weer 'n gestryery, maar op die ou einde het Laban vir hom geseën met sy dogters dat hulle weggaan. Maar net gou voor ek vir jou lees, net om vir jou te sê, tog wat vir my hoop gee vir Jakob is, hy was lief vir God. Hoekom sê ek so? Toe hy destyds weghardloop van die huis af, toe Esau hom wou doodmaak, lees ons ook in die Bybel, toe hy die nag daar in die veld gaan slaap, het God vir hom in 'n droom engele teen 'n leer laat op en af gaan, en God het vir hom kom bevestig, ek is by jou. En toe hy hier met sy vrouens en kinders en slawe wegtrek van Laban af, toe sien hy weer engele in die pad, asof God weer vir hom kom sê, ek is by jou. En nou kyk hier in vers 23. Nadat hy Jakob, dis nou sy vrouens, kinders en die slawe deur die rivier gevat het, die Jabok rivier is amper so 'n speling van woorde, want dit sy naam kan jy amper sien in Jabok, Jakob. Maar nadat hulle deur die rivier gevat het, het hy ook alles wat hy besit laat deurgaan. En nog so 'n laaste skelmstreek van Jakob, hy het eers al die geskenke en goed gestuur vir Esau, soos hy vir Esau wou sag maak voordat hy aankom. Toe stuur hy 'n klomp vrouens, eers Lea en haar kinders en toe Rachel, slawe en die diere en alles, en hy het alleen agtergebly. En op hierdie plek dink ek net sommer 'n bietjie, soms bring God vir ons in hierdie tussenin proses van ons lewe, waar ons voel of ons gestroop is. Maar sien dit nie 'n slegte ding nie, hoor. God het nodig dat ons nie soveel baggage en soveel goeders aan ons het van skuldgevoelens of mense of tegnologie of dinge nie, dat ons fokus by hom kan kry. Maar ag, wat dit sommer tussen hakies. En dan sê Genesis 32 vers 24, Jakob het alleen daar agter gebly en 'n man het tot dagbreek met hom gestoei. Toe die man agterkom dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man, terwyl hy met hom stoei, vir Jakob teen die heup geslaan, sodat dit uit potjie gespring het. Die man het vir Jakob gesê, los my, want die dag breek. Jakob het geantwoord, ek sal jou net los as jy my seën. Toe vra die man, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob. Ja, het gou 'n bietjie stil staan, hierdie is my so heilige oomblik amper, want Jakob het nie probeer wheel and deal nie. Hy was eerlik om te sê, dis wie ek is. Ek is Jakob die bedrieger. En toe sê die man vir hom, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen mense 'n stryd gevoer, en jy het dit end uit volgehou. You have prevailed, sê die Engelse vertaling. Weet jy, dis vir my so kosbaar, hierdie, waar dit ons besef, dis God wat jy met hom gestoei het, hom sê, jy gaan nie meer Jakob wees, jy's nie meer die bedrieger nie, want ek ervaar jou hier, ja, jy erken wat jy verkeerd gedoen het. Hy's nou gestroop, hy's nie meer vol bravade nie, hy's hier gestroop. En God seën hom. Hy seën vir hom met 'n nuwe naam, genadig. You have prevailed. Vers 29, toe sê Jakob, sê my tog jou naam, en die man vra, waarom vra jy my naam? Hy het vir Jakob net daar geseën. Dit is my so insiggewende sin. Hy het hom nie geseën as jy eers by Esau aankom nie. Hy het hom nie geseën daar by Laban nie, maar daar waar hy alleen was en daar waar hy oorgegee was, gestroop is en bely het, dis wie ek is. Ek is Jakob.
En dan vers 30, Jakob het die plek Peniel genoem, want het hy gesê, ek het God van aangesig tot aangesig gesien, en tog het ek nie omgekom nie. En net toe Jakob by Peniel verbygaan, het die son opgekom. En Jakob het mank gebly aan sy heup. En dan hoofstuk 33 vers 4, Esau het hom tegemoet gehardloop en hom omhels. Esau het sy arms om Jakob sy nek gesit en hom gesoen en hulle het gehuil. Dit is nie eintlik waar die boodskap gaan nie, maar ek wil net hierdie stukkie gou vir jou uitlig. Hoe dikwels in ons lewe, in hierdie proses waarin ons is, bekommer ons mors dood oor hoe dit daarvoor gaan wees. En dan het God al klaar die oplossing. God het al klaar in Esau se hart gewerk, dat hy oop en ontvanklik en vol vergifnis was vir Jakob, bly om sy broer te sien. Ek dink aan die engele die twee vroue wat die aand op pad was na Jesus se graf die oggend vroeg. En hulle gewonder, wie gaan hy klip wegrol? Hoe gaan hulle maak met die swaar klip? En toe hulle daar kom met die engel dit klaar weggerol. Weet jy, ek en jy is baie keer so, ons mis vreugde, ons mis seën van God, omdat ons so opwroeg en worstel oor wat gaan gebeur. En intussen is hy klaar daar, en het hy klaar antwoord vir ons. Maar gou terug hier na Jakob toe. Vers 29, moet ek en jy hierdie belangrike ding raak sien, dat nadat die man, is nou God, Jakob, teen sy heup geslaan het. Nou weet jy, ek wil gou vir jou sê, baie keer voel dit vir my en jou, of God ons ook geslaan het, of die storms van die lewe ons geslaan het, hoekom het God toegelaat dat ek gemolesteer word? Hoekom het God toegelaat dat ek verkeerd trou? Hoekom het God toegelaat dat ek mishandel word? Hoekom het hy toegelaat dat my geliefdes verslaaf raak? Verstaan jy, ons worstel en ons loop met hierdie pyn en seer, soms fisiese letsels as gevolg van siekte aan ons liggame, waarmee ons oud word, wat nie weggaan nie. Jy net vinnig troos met Paulus, wat mos hy doring in sy vlees gehad het en vir God gebid het, en God het vir hom gesê, my genade is vir jou genoeg. En hier by Jakob sien ek ook vir Jakob, wat oud geword het, hy het mank geloop, maar om mank te loop, is nie noodwendig sleg nie. Want jy sien, dit was vir hom 'n bewys, dat God by hom was. Dit was die bewys, dat God vir hom kom sê, jy het my nodig. Op jou eie, op ons eie, dink ons baie keer, ons kan dit en dat vermag. Maar God wordt soms nodig, om dinge maar toe te laat in ons lewe, dat ek en jy kan verstaan, op ons eie krag, as ek nie in staat nie, ek het God nodig. Dis hy wat vir my deurkom, dis hy wat die oorwinning gee, nee. Kan ek jou vir 'n oomblik herinner aan Romeine 8 vers 28? Jy ken daai vers uit jou kop uit nou, ek weet jy gaan dit hardop saam sê. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. As die Bybel sê alles ten goeie meewerk, dan bedoel die Bybel alles. Alle dinge in ons lewe. Nou vra jy wat se dinge? Kyk 'n bietjie wat sê Paulus. Hy vat dit vir my saam in Romeine 8 vers 31, want Paulus sê daar, wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Wat is die dinge in ons lewe? Kosbaar, hoor net hier. Dit is dat God ons uitgekies het. Hy het ons geroep, hy het ons vrygespreek, en hy verheerlik ons. Hy sien ons heilig, deur die bloed van Jesus Christus. Dis die goed, dit is die dinge wat God vir ons gee. Jo, dit is iets wat ek en jy moet aangryp vandag, want dis waarin ons identiteit lê. My identiteit en joune lê nie in die feit of ek 'n huis teen die bult het, hoeveel geld ek in die bank het, of hoeveel vriende ek het, of hoeveel grade ek agter my naam het nie. Ons identiteit lê in hierdie feit. God die Vader het jou uitgekies, het jou geroep, het jou vrygespreek en hy verheerlik jou. Hy sien jou as heilig deur die bloed van Jesus Christus. Man, wat kan wonderliker wees as dit? Want dit is hoe hy kan vir my en jou sê, jy is begenade. So die letsels wat ek en jy saamdra uit die verlede, dit mag nie bepaal wie ek is nie. Ek en jy kan nie meer by die plek wees waar ons na onsself kyk en sien, ek is so, want dit het met my gebeur nie. Almal sien my nou as hierdie een, die melaatse, die geskeide, die veroordeelde, die verslaafde. Nee man, as jy Jesus Christus aangeneem het, ek gaan dit weer vir jou sê, dat hy jou uitgekies, hy het jou geroep, hy het jou vrygespreek en hy verheerlik jou. Hy sien jou as heilig deur die bloed van Jesus Christus. Paulus skryf in Romeine 8, hy sê hy wil amper vir my sê, dit voel amper vir my asof hy sê ons is hier
in ons liggame teen daai kant trek iemand in hierdie arm en daai kant trek iemand aan daai arm. En die een kant is dit ons goddelike kant en die ander kant worstel ons met ons pyn en versigtiging in ons liggaam van ons sonde, van die goed wat ons verkeerd doen, van ons verslawing, van ons jaloesie, van ons haatdraandigheid, van ons kwaai wees, van ons minderwaardig wees. Jo, en dan kom ons aan besef ons ek is in die proses. God vir my en jou wil kom leer soos vir Jakob. Weet jy, ek is in beheer. Fokus op my, want dit is waar Jakob op die ouend uitgekom het. Toe God hom slaan op sy heup, het hy nie laat los nie. Hy het net aangehou vas. Hy het gesê ek gaan vashou totdat U my seën. Dis vir my so kosbare oomblik hierdie. Dis vir my so kosbare oomblik en ek dink ek en jy moenie dit mis nie, want jy sien die duiwel is baie slim om te kom steel wanneer ons in hierdie tussenintyd in ons lewe is, wanneer ons in 'n proses is van 'n oorgang van een na die ander. Hy kom steel ons aandag weg van God af deur sosiale media of deur vriende om wat die wêreld sê. En dan sien ons nie raak wat God sê nie. Mag ek jou herinner aan Moses? Moses was daai dag op pad van sy skoonpa se huis af met die vee na 'n ander plek toe en langs die pad sien hy die brandende bos en God wat hom ontmoet daar en vir hom sê, jy met my volk uit slawerny gaan uitlei uit Egipte. Maar stel jy nou vir een oomblik is in vandag se tyd en Moses sou met 'n selfoon loop wat data het en hy is besig om daar op te speel, dan sou hy gemis het dat God daar vir hom wag. En dit is wat ek vir jou probeer sê. In ons tussenin oomblikke is ons soms so besig met ons agendas, met ons lysies, to-do lists, dat ons nie raak sien. Want God is daar. Hy wil jou seën. Ek en jy moet net soos Jakob desperaat aan Jesus vashou. En weet, hy wil vir my en vir jou leer, in ons eie krag kan ons nie al die goeders bereik nie. Ons het nie nodig om volmaak te kan loop, slim, volleerde kinders te kan wees in 'n huis op die bil te hê nie. Dis nie nodig vir ons heiligmaking en om in oorwinning enig saam met hom in sy hemelse woning te wees nie. Ons het dit nie nodig nie. Ons net solank ons God nodig het. Net solank ons sy seën in ons lewe het. Sy vaste wete, jy's begenadig. Ek sien jou raak. En weet jy wat? Hier is die kosbaarste vir my van hierdie verse wat ons lees in Hebreërs 11 vers 21 oor Jakob. Daar staan, omdat Jakob geglo het, het hy op sy sterfbed albei die seuns van Josef, dis sy kleinkinders, het hulle geseën en tot God gebid, terwyl hy op die knop van sy kierie geleun het. Weet jy, die boodskap wat ek hierin van God ontvang is dit. Jy voel jou waarskynlik vandag in hierdie proses is jou lyf fyn gemaal. Jy dra uit jou verlede uit saam die letsels. Ek wil hê jy moet dit sien dat God jou kom seën daar waar jy is en hy sê vir jou jy's begenadig sodat jy weer ander kan seën. Jy's met daardie sleg wat in jou lewe gebeur het, kan jy dalk weer 'n oor wees na iemand anders waarin jy hoop gee, waarin jy troos gaan gee, waar jy kan bemoedig terwyl jy leun op jou knopkierie. Wat is ons knopkierie? Is Jesus Christus? Eerstens, ons geloofsgemeenskap in die kerk, ons huiskerkvriende, ons vriende van gelowiges wat saam met ons kan bid en vir ons kan bid, wat by ons kan inhaak. Ons hoef nie die pad alleen te stap nie. Ons kan ander seën terwyl ons die ondersteuning het van ander gelowiges op wie ons kan leun. En hier is die ding wat ek en jy moet onthou wat Jakob ontdek het. Jy sien, ons dink dis ons wat met God baklei. En eintlik dink ons sê vir hom, Here, ek gaan U nie laat los nie. Maar op die ou einde is God so wonderbaarlik. Hy is die een wat ons hou vas. Hy is die een wat vir my en jou nooit gaan laat los nie. Mag die Here vir jou help en vir my help dat ons gaan onthou. God, ons kan net vertrou dat God is in die proses. Ons hoef nooit bang te wees nie. Ek bid dat dit vir jou so gaan wees. Kom ons sê vir hom dankie vir sy woord vandag. Here Vader, Hemelvader, ons is vanoggend en vandag is ons so dankbaar dat U by ons is. Ons is so dankbaar dat U vir ons kom leer uit Jakob se storie.
Dat al voel het vir ons veg met U. Here God, dat U die een is wat ons vashou. Dat U die een is wat ons sien as begenadig. Dat U die een is wat vir ons kom sê, my kind, ek het jou uitgekies, ek het jou geroep, ek het jou vrygespreek. En ek kyk na jou deur die bloed van Jesus Christus. En ek sê vir U so dankie, en ek bid dat dit in elkeen van ons harte sal vaskop vandag. Seën ons en beskerm ons, waar ons ook al gaan. Dankie Jesus. Amen. Vriende, nogmaals dankie dat jy saam met ons gekuier het, en ek herinner jou weer, ons is elke Sondag by Familiekerk Potlerry, daar in Kiro Brackenfell se skoolsaal, 9:30 elke Sondagoggend. Ek kan nie wag om jou te ontmoet nie. Totsiens.